tyd vir Good Morning Angels op Jacaranda FM. En vandag gaan ons gesels met 'n mamma wat so oor 6 weke van nou haar babatjie verwag. Nou hierdie babatjie het sy mee swanger geraak ten spyte van 'n klomp dokters wat verskillende redes vir haar gegee het oor waarom sy nooit swanger sou raak nie. So dit was totaal en al onbeplan en 'n groot verrassing vir haar en haar man. Maar die probleem is dat hulle lewensomstandighede nie regtig van so 'n aard is dat hulle na 'n babatjie kan kyk by hulle huis nie. Hulle huur 'n klein tuinwoonstel en op die oomblik is daar nie eers 'n behoorlike dak op daai tuinwoonstel nie. Antoinette is baie bekommerd dat haar babatjie nie 'n ordentlike huis gaan hê om na toe te kom wanneer hy gebore is nie. Ons praat vanoggend met Antoinette Venter. Antoinette, hallo. Hallo. Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit met daai babietjie? Ag, dit gaan baie goed. Babietjie is 31 weke. Het nog so 6 weke oor van my swangerskap en dan is die babietjie gebore. Nou ons het nou gesels oor julle omstandighede, want soos ons nou verstaan, julle bly in hierdie woonstel en dis die ding het nie 'n dak nie, dis net letterlik sinkplate. Hoe lyk dit daar by die plek waar julle bly? Wel, daar is net sinkplate en dit is ongelooflik koud in die aande. In die oggende is dit net so koud, jy kan nie eers behoorlik. Jy sit onder 'n kombers en jy bibber van die koue. En drade is oralste, so elektriese drade. Ja, elektriese drade wat hang. En as ons nou die situasie reg verstaan, jou man verdien ook nou nie 'n fortuin nie, of hoe? Nee, hy doen ongelukkig, nee. Wel Antoinette, ons hoop regtig ons kan vir jou vandag help en ons het 'n angel op die lyn. Dit is Lee Gander van Eventex. Lee, wat gaan julle alles vir Antoinette kan doen? I'm going to sum it up because there's just so much that we've been able to pull together for you. But I think the most important thing is that Saint Gobain will be sponsoring the ceiling as well as the insulation. So that's your Think Pink, which will keep you very, very warm because I know how cold that house was. And Aero Insol will be taking care of the insulation. And the value to that is just over 30,000 rand. Sure. So over the moon about that. We've managed to get you a 15,000 rand voucher sponsored by Builders Warehouse. Union Power Lighting Solutions is going to be supplying the whole house. And that includes that room at the back there, Antoinette, that you showed me. We'll be putting LED lighting through the whole house, to obviously keep your electricity bill down. Carpets will be, your whole house will be carpeted out by Oasis, and that's just over 20,000 rand. Okay, Lee, you have to stop there first. Antoinette, hou jy boek? Ja. So ons het nou sover as ek net. Ja, ons het dak, ons het ceiling, ons het matte, die pink goed wat jou warm hou, ons het ligte, ons het matte. Okay, Lee, carry on, please. Okay. Then I think this is one of the big things that grabbed our hearts is we managed to get hold of our baby expo clients to see how we could look after you when this little one comes. So we've managed to get Pick n Pay to give us a whole ton of stuff for you, from nappies to bottles and to toiletries. We've got wrapping blankets, we've got Vital Baby and Sudocrem hampers, bum cream, we've got Inco Labs bringing you organic food ranges, we've got Jeep Baby bringing you prams, nappy bags, booster seats, safety pouches. Yeah. Wow, Antoinette. Oh my goodness. Hierdie is 'n dak nat maak, 'n baby shower, alles de mekaar. Ja, nee, dit klink baie wonderlik. Wel, om te kan sê is ons babietjie wat aan die lewe gaan inkom, gaan 'n warm plekkie hê. Hy gaan nie koud kry in die aande nie. Hy gaan fisies 'n lewe hê wat ons baie mense van ons nie gehad het nie. Hy gaan lekker speelgoed hê, hy gaan behoorlike kos hê, hy gaan 'n lekker warm kot hê om in te slaap. Hy gaan 'n plek hê wat verskriklik warm is en dit is net iets wonderliks en om soveel mense dankie te kan sê. Lee Gander om dankie te sê vir haar vir wat sy vir ons gedoen het. Dit is absoluut wonderlik en ons waardeer dit uit die diepte van ons harte uit. Die tyd het aangebreek vir jou om te sê, vat my hand, ek wil jou help.